dansvloer en die Briefie in 'n bottel. Ja, die splinternuwe Touch of Glass CD. Daar's 'n briefie in 'n bottel wat jou naam op het. 'N Foto in 'n rampie head of the hills. I'm running back to sal ek jou ooit weer sien. Nuwe skeppings en lekker ou bekendes op Touch of Glass. Briefie in 'n bottel. Nou beskikbaar.